OFM Agri het kom inloer by Santam se standplaas by Nampo Oesdag en ek gesels met Emil. Emil, ons het 'n baie onbestendigheid tans vir alles wat by weer kom, gebeurlikhede en natuurlik misdaad is 'n groot probleem in Suid-Afrika, veral in landelike gebiede. Watter tipe risikobestuur kan produsente doen wanneer dit kom by versekering? Ja, ons het baie dankie vir hierdie diepseer en bitter aangename voorreg om met OFM, maar veral ook met ons boere te praat. En ek is oortuig ons land gaan gered word deur landbou. Versekering begin met die woordjie vee. En net so begin 'n ander belangrike woordjie met 'n V wat sê volhoubaarheid. Jou beste belegging in jou volhoubaarheid is versekering. Versekering is die DNA, sê ek altyd met trots, van enige land se ekonomie. Sonder versekering werk niemand nie. Word niks gebou nie, vaar niks op die water nie. Dit herbou gemeenskappe, dit herbou stede. Dis werklik waar jou beste belegging en jy het nou verwys na die onvoorsiene gebeurtenisse. Ons weet nie wanneer 'n vloed ons tref nie. Ons weet nie van brande nie. Ons weet ook nie wanneer hierdie ongunstige skade en verlies vir my 'n slagoffer gaan maak en 'n uitdaging gaan aanbied as dit kom by volhoubaarheid. Santam is nou vir so 107 jaar 'n voorkeursvennoot van ons boere en ek sê altyd met absolute trots. Ons heel eerste polis wat in ons geskiedenis geskryf is, was 'n landboupolis. Ons het so 2 jaar terug die eise geskiedenis 'n rekord herskryf met 'n eise uitbetaling vir een enkele jaar. 29.8 miljard rand. Net die jaar daarna 29.9 miljard rand. Nou weer het 'n absolute impak. Vloede, water, haal is nie net op die batekant nie, maar ook op die oeskant vir ons werklik waar 'n groot uitdaging. En ons het voor verlede jaar net op die landbou bateplatform 118 miljoen rand aan weer en water eise uitbetaal. Die tweede grootste was my weerlig, 98 miljoen, en net kort op sy hakke was brande, 97 miljoen. So ons bied op lewende hawe op die wildsafdeling bied ons vir jou die opsie aan, baie goedkoop dekking om te sê maar brand en verwante gevare wat sê brand, my weerlig, my weer en water. Hier is vir jou 'n geleentheid, goedkoop opsie, kom verseker jou kudde. As jy stoetdiere het, ons alle risiko van vrektes, jy kan diefstal en siektes kom by. So die wildsafdeling presies dieselfde. Ons bied vir jou die regte dekking aan om jou volhoubaarheid te kom verseker, want ons weet hoe belangrik is bates van ons boere en jou belegging in jou bates. So moenie selektief wees nie en moet ook nie dink versekering is duur nie. 'n Gebou wat ek gaan verseker, kom ons sê dis 'n stoor onder die brandafdeling, miljoen rand se versekerde bedrag. Voor die nodige onderskrywing, kyk jy na 'n jaarpremie van 2500 'n jaar. Dis 208 rand 'n maand. Gaan ons na my spoelpunte, my lewende hawe wild, selfe miljoen rand, 5000 jaar premie, 416 rand 'n maand. Maar vir my is vir die boer seker die belangrikste, as gevolg van die brandwet, my branddekking as dit kom by aanspreeklikheid, verspreiding van brand, jou beste dekking, goedkoopste, belangrikste afdeling is absoluut jou gemeenregtelike aanspreeklikheidsafdeling en by Santam sluit ons die diere, jou jagtersaanspreeklikheid ook outomaties vir jou in. En dan het ons ook 'n baie veilige vangnet, 20 miljoen rand. Betaal ek 'n 900 rand jaarpremie. Fantastiese vangnet om te sê, sodra ek onder die onderliggende afdeling my miljoen rand perk bereik het, het ek toegang tot 'n veilige vangnet vir 'n verdere 20 miljoen rand. So LZ, ek wil regtig vir die boere, vir ons landsburgers sê, versekering, herbou, verseker. Ons gemeenskappe, ons huishoudings, ons stede, maar in landbou, ons boere se voortbestaan. Emil, baie dankie vir jou tyd en raad en. Baie dankie ook vir julle bydrae tot Nampo Oesdag en natuurlik die ruimborgskap van die Eye in the Sky wat almal ingelig hou oor die verkeerssituasie hierso by Nampo Park. Absolute voorreg, mag jy goedheid en guns almal in alles oorweldig en wees die verskilmaker en net die beste jy wat die Here jou gemaak het om te wees. Dankie, Elsie.